Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Oor die naweek lees ek iets raak op Facebook en dis iemand wat dit verloor met ons dorp en sê hoe sleg is ons dorp. En in daai moment dink ek, ag jene, hoekom is dit nodig om dit op sosiale media te sit? En ek besef net hoe dankbaar is ek vir ons dorp. Want sien, daar is soveel dinge wat spesiaal is in ons dorp. Ek meen, waar kry jy dit op pad werk toe om te moet stop vir beeste wat oor die pad loop? Dis iets anders. Jy kry dit nie in die stad nie. As jy Pick n Pay toe of Checkers toe gaan, dan vat dit jou 'n halfuur langer om jou brood en melk te koop, want daar's mense wat jy ken in die gangetjies en geselsies wat jy opknoop. Daar's my niks so special om Bottomless Blessings toe te ry en daar met mense te kuier nie en so warm gevoel van vriendskap en omgee te ervaar. En dan as ek by Plato stop en ek daar afklim, dan groet die baristas my op my naam. Dit is so lekker om in 'n klein dorpie te bly. Daar's mense wat omgee. So rukkie terug is 'n vriendin van my gediagnoseer met kanker en sy het begin chemo kry en vinnig was daar 'n groepie van mense wat gesê het, maar hoe gaan ons sorg dat hierdie vrou gereeld kos kry, dat sy nie hoef te stres oor kos maak nie. Ek onthou toe ek ook siek was met COVID, julle, daar was heeltyd mense wat kos aangedra het. Daar's 'n ander liefde tussen mekaar en vir mekaar hier in die dorp en dit het my sommer net laat dink aan Deuteronomium 30 vers 19 wat sê, daar's lig en daar's donker, daar's lewe en daar's dood en kies tog net die lewe. Kies tog net die lig. Elke dag wat ons opstaan, kan ons 'n keuse maak om te sê, kies ek lig of kies ek donker? Kies ek om te glimlag of kies ek om te frons? Mag jy in hierdie week net weer bietjie kies wat lewendig is, kies wat lig is, kies wat mooi is. Daar's oral goed wat nie lekker is nie, maar ouens, dis nodig dat ons moet kyk na dit wat oukei is en dit wat lekker is. Wat 'n voorreg is dit nie om in die middel van die nag wakker te word hier in Ermelo met hierdie verskriklike donderstorm wat ons gisteraand gehad het nie. Dis so cool om in hierdie dorp te bly. Mense wat lief is vir jou, mense wat omgee, 'n werk wat vir my 'n passie is, wat vir my lekker is. Ek wil jou vandag sommer net uitdaag vir vandag en vir hierdie week. Kies tog die lig, kies tog die positiewe en kyk aan die kant toe vir die negatiewe. Daar's soveel mooi om ons. As ek baie keer dan hoor ek hoe mense van ons land ook praat. Ouens, kies tog die lig vir ons land ook. Daar's soveel mooi in ons land, daar's soveel mooi plekke. As jy dit nog nie gesien het, jy klim in jou kar en ry Noord-Kaap toe, dan sal jy weet waarvan ek praat. Ry net 'n uur weg in die wild, in die natuur en dan sien jy hoe mooi is ons land. Mag jy nie mooi raak sien. Mag jy kies om dit raak te sien. Ek hoop jy het 'n lekker dagie.